Goeiedag van my, die ander Jaco, by die uitsending van Frontnuus. Vandag gaan ons voort met ons reeks waarin ons kyk na uitdagings in streke, stadsrade en munisipaliteite in Gauteng in aanloop tot die komende plaaslike regeringsverkiesing. Unieke probleme met unieke oplossings. Ek verwelkom vir Gerda Senekal, caucusleier in die Emfuleni plaaslike munisipaliteit in die suide van Gauteng. Gerda, Emfuleni kan mens amper sê is die groot probleemkind van die provinsie. Daar was al verskeie ingrepe in die munisipaliteit sonder sukses. Bied statutêre ingrepe 'n oplossing en indien nie, watter oplossing stel die VF+ voor? Middag Jaco en dankie vir die geleentheid. Ja, Jaco, die sogenaamde inmenging van provinsiale en nasionale regerings het tot dusver niks anders beteken as nog meer politieke beskerming vir wanbestuurders nie. Elke keer as daar 'n ingreep was, is dieselfde kaderstruktuur eenvoudig net geskuif en nie vervang nie. Die VF+ glo dat die oplossings lê in werklike deursigtigheid, finansiële dissipline en die aanstelling van bevoegde mense op grond van meriete en nie politieke loyaliteit nie. Ons pleit ook vir die oorplasing van sekere funksies na die privaat sektor en gemeenskapsvennootskappe, veral in kritieke dienste soos vullisverwydering en rioolstelsels, waar dit vinniger en meer verantwoordbaar gedoen kan word. Ek verstaan nepotisme is ook 'n groot probleem daarso, verstaan ek reg? Ja, Jaco, beslis. Nepotisme is een van die grootste siektes in Emfuleni. Aanstelle geskied op grond van wie jy ken eerder as wat jy kan doen. Dit lei tot totale ineenstorting van die dienslewering. Die VF+ stel voor dat 'n onafhanklike aanstellingskomitee ingestel word met verpligte openbare advertensies, kwalifikasietoetsing en gemeenskap betrokkenheid by sleutelposte. Ons wil ook hê dat alle aanstellings en bevorderings bekend gemaak word sodat die publiek self kan sien wie bevoeg is en wie bloot 'n gunsteling van 'n politikus is. Die welstand van Emfuleni is eintlik van belang vir almal in Gauteng en ook sommige omliggende provinsies, omdat die Vaalrivierstelsel wat water aan die dele voorsien in Emfuleni besoedel word. Wat kan daaromtrent gedoen word? Die besoedeling van die Vaal is 'n ramp van nasionale omvang. Riool loop daagliks in strate en beland uiteindelik in die rivier. Die VF+ dring aan op volledige audit van die rioolaanlegte asook 'n noodherstelplan saam met Randwater en Eskom om infrastruktuur te herstel. Maar belangrik nog, die geld wat vir herstelwerk bedoel is, moet in 'n ringomheinde fonds gesit word, sodat dit nie deur korrupsie verdwyn nie. Gemeenskapsorganisasies moet deel vorm van die moniteringsspan, sodat inwoners weet wat presies met hulle belastinggeld gebeur. Baie dankie aan Gerda Senekal, en sy het vir ons die sluier so effens gelig op werkbare oplossings in Emfuleni.